So ek was net toe by KFC altyd vanmiddag. Oh my, ek is in die drive-thru. Anyway, nou die ding wat sy praat by, as sy order, as sy in die drive-thru, sy praat sy mos haar by die rooi dinge order sy. Nou hy ding het hier gewerk. Maar okay, ek het hier gewerk, ek gaan toe na die next window toe waar sy betaal. Ek betaal toe haar, so sy sê toe vir my sorry dat die ding af is, die ding werk. Ek sê vir okay, gee my Streetwise toe, Thai en drum. Sy sê toe vir my, ek moet maar haar voor sê waar ek die order kry, van sy kan nie communicate saam met my mense nie. Right, ek gaan toe derde venster toe. Kry die order. Die dame kom, sy gee dit vir my vinnig en hastig. Ek sê vir haar, is 'n Thai en drum. Sy trek haar gevriet. Sy gaan terug en gaan maak dit seker nou toe 'n Thai en 'n drum. En ek sê vir haar, sy kan nie kwaad vir my is nie. As dit die hele fout is dat julle nie saam mekaar kan communicate nie. Maar punt van, maar langs storie kort, dis die punt wat ek wil maak is, as jy ongelukkig by jou werk is, moet net nie op ons as die customer uithaal nie, asseblief mense man. Verstaan jy nou, as jy kakdag het of as jy nie van jou werk hou nie, dan bly jy by huis of jy los jou werk. Maar moet nie vir ons as die customer kak treat nie. Asseblief man.